Hallo en welkom hierso by Farmspace. AgriHawk DJI Drones hierso by Balfour Hooidag 2024. Want Christiaan gaan my meer verduidelik. Waar pas hierdie goed in, veral hierdie area of die tyd wat ons nou in is. Julle weet dit reën aan mekaar permanent. Hy op selfloperspuit kan dalk nie in nie. Hierdie drones is dalk jou oplossing. Christiaan, hoe lyk dit? Nee, wat kan nie klaar nie. Nee, wat rustig, die dinge hardloop. Die windjie roer vandag, nê? Nee. Ja, hy stoot mooi. Sommige op daai punt eerste ding, nê, hierdie DJI drones, nê. Ek weet ek wil nou nie spuit as dit so lyk nie, wind gewys nie. Dis dalk nou nie ideaal nie. Nee. Maar kan hy ten minste vlieg as die wind so is? Dis nie ideaal nie. Ek sou nie sê dit is aanbeveelbaar nie. Die wind is bietjie sterk. Dit is 'n Jy maar het 8 propellers, kom maar net. Hy het 8 propellers. Maar nee, ek sal persoonlik nie in die wind vlieg nie. Ja. Dis nie veilig nie. Dit kan dalk 'n dier joke wees. Ja, nee, dit kan 'n dier uitstap hier raak vir die dag. Nou sê net gou vinnig vir my, julle is die verskaffer van DJI se drones in Suid-Afrika. Nou kom by hierdie spuit en dan hierso is hy, wat verduidelik my net gou hierdie besigheid hierso? Hier is net sy strooierbak. Ja. Hy skuif daai hele tankie skuif net uit. So ek haal net hierdie tankie uit wat sy spruittankie is, né? Hy is los, hy lê daar blootself. So hy skuif net uit. Hier skuif in, jy plug hom in en jy kalibreer jou produk en dan gaan jy. En dan strooi ek dit. Dan strooi jy. Lekker maklik. Ja. En ons daar redelik produkte getoets. Gifkorrels om ontbossing mee te doen werk mooi. Kunsmis werk mooi, grassaai werk goed. Cover crops, dit werk regtig mooi. Uitstekend. Nou okay. Tye soos hierdie nou nee, ek neem aan op hierdie stadium kan julle seker amper nie voorbly met hierdie drones nie, want ek meen dit reën die hele tyd, selfloperspuite sit vas in die lande. Nee, maar die kontrakteurs is vol, maar ek as boer kan nou nog by jou 'n drone actually koop ook. Ek hoef nie 'n kontrakteur noodwendig te kry nie, ek kan 'n drone koop by jou ook, nee. Yes, ja. Nou hoe werk daai proses nou? Ek kom nou na jou toe en sê right, ek soek, want ek soek nie as ek na jou toe kom, soek ek nie nou 'n drone nie, ek soek hom eergister, nê? Hoe lank wag ek vir die goed? Het jy stok? Hoe werk dit? Wel, as 'n ou vir my sê hy wil nou weer nê. Ek het voorraad van alles. Ja. So man kom vir opleiding. As hy klaar is met sy opleiding, hy ry daar weg met sy drone. Die opleiding is van so 'n aard. Die opleiding is regtig volledig. Die man kan op die plaas stop, opstart en gaan. En as ek 'n selfoon kan werk, dan behoort ek die drone te kan vlieg, nee. Ja, ek dink daar selfone wat meer gecompliseerd is as die drones. Ja, dit is waar, nee. Okay, en dan as ons nou kyk na daai ding en ons is nou hier vandag by Balfour se Hooidag, nê? En kom ons sê ek het nou, want jy weet hoe werk gras maak, nê, of hooi maak. Ja. Jy kan ons nou nooit voor die tyd presies weet hoeveel kunsmis en daai tipe van goeders jy moet neersit nie. Nou sien ek eers maar ek het actually 'n goeie, maar ek wil nou nie met die trekker weer loop ry en die ding trap en te kere gaan nie. Ja. Dan kan ek mos nou met die drone inkom met 'n bietjie kunsmis, sê so 20 en wat ek hom net stamp en laat hy lekker hardloop. Ja. Nee, dit werk ook baie goed om sê nou maar jy kry 'n kol wat jy sien bietjie sukkel. Dan gooi jy net daai spesifieke kol, net om daai kol aan te help in plaas van hele land. Jy kan ook stuk net omdoen en dan program jy hom voor die tyd. Hy vlieg na daai ding toe, gooi hom daar en klaar. Ja. Einde van die besigheid. Right. En okay, right. Hoe maak jy ouens kom hulle met jou kontak? Gaan hulle net na AgriHawk se webwerf toe? Yes, hulle kan ons op Facebook of Instagram soek. Hulle kan na ons webwerf toe gaan. Hulle kan my persoonlik skakel. Ons sal seker maar net die nommer daaronder opsit. Ja, gooi hom sommer net hier. En ja, dan kan die man my kontak. Ek het voorraad van alles. Ons het verskaffers reg oor die land. NHI is een van ons verskaffers. So, nee, ons verspreidingsnetwerk is redelik wyd. Ons kan die manne oral help. Christiaan, dankie baie. Right. So, as jy met 'n selfloper sit wat vassit, dan kry jy jou drone. Maak jy jou debuut. So as jy belangstel, linkie bo of hier onder. Praat met Christiaan en ons sal sy nommer ook hierso opsit. Hulle het die hele kontrakteursnetwerk, so dan kan jy by hom uitvind wie se kontrakteur in jou area. Buite die kontrakteur, dan kan jy vir jou drone ook kry as jy lus is om daai rigting te gaan. Dis die van Farmspace af, tot volgende keer. Vertel.